Hallo julle, goeiemôre en welkom hier by Farm Space. Achter my 'n lekker Klaas Roland 340 rondebehaler. As jy in die mark is vir ene, linkie bo vir onder, die 20ste Augustus, VS groep veiling, dis 'n aanlyn veiling, jy kan hierdie behaler sommer aanlyn koop dan. So, kort kyk gou hierdie behaler deur, die behaler is nog baie netjies. Soos julle kan sien, die behaler staan nou redelik vasgepak, hierso met 'n klomp sakke. En so ek kan nie nou trekker aan maak en hom opmaak en die rollers kyk vir aan die binnekant hier en ook dan nou nie die hoeveelheid bale wat hy het nie, maar ek gaan vir julle wys hoe lyk die hierdie baler en dit wat ek kan sien is hy nog ongelooflik netjies. So kom ons begin sommer gewoon net hier in die voorkant. As ons kyk hier na 'n baler en ons kyk sommer hier na sy haak byvoorbeeld hier in die onderkant, hier kan ek sien dat hy het nog nie eens regtig baie slitasie op hy haak nie. So dit sê vir my dat hy nie so baie hektare gedoen het nie. Een bietjie donker hier, so ek gaan nou hier een lig aan sit, hoop het help. Kom ons kyk sommer na die pick-up in die onderkant. Daar kan ons sien, die pick-up lyk nog baie mooi. Ek het ook gekyk hier na ons pick-up vingers. Ek kan amper sê, daar is geen slytasie op hierdie buste nie. So dit is vir my baie netjies. Dan die wieletjies in die voorkant, ach, daar is so is plek, het is seker nog maar 'n bietjie eindig gekry. Daar so, maar dit kan nou wees dat hulle dalk dom ergens vasgery het. Die algemene blikwerke van die baler, baie mooi. Daar is nie regtig foute nie. So hierdie kant is homs nie veel nie. Die baler is 'n net en 'n tou baler en dit is die Roto Feed. Dis nie die Roto Cut baler nie, so dis die gewone ronde baler met 'n netkiet op of tou. So hierso, jy kan nou sien, daar is om nog 'n ekstra rol net ook. So klaar 'n paar rand, lê daar op sy plek en alles hier is mooi en nog standaard op hierdie baler. Ja, net die vir julle wys, ons het nou hierdie kant se ketting. Kom net vir julle wys hoe lyk die sprokket. As jy bietjie wil fokus, so ons kan sien aan hierdie sprokket dat die sprokkets is nog heel goed. En ja, dis mos die behoud van hierdie balers as die sprokkets. Daar kan jy sien is die toumeganisme, as jy dan of die net meganisme vir hoeveel rondte sy moet gaan as jy dan nou net op hom gaan sit. Dan kom ons klim sommer op ons Pietie ou self is ook mooi. Daar so die moes ek kort ry Pietie ou self en hierso is waar jy jou controller insit. Alles is hier sommer goed. Hier is nie veel om te sien nie. Wat as jy hulle wys hierso sy netstelsel. Hoe sy netstelsel lyk. Alles is lyk nou goed hierso. Daar's niks wat snaaks is nie. Dan hierdie kant waar al die meeste van die sprokkets en die kettings is. So, ons begin sommer by hierdie voorstes. Kan ons sien hoe lyk hulle? Hulle lyk nog heel skaffel, kettings lyk nog heel goed. Kan nie vir julle sê nie, hierso kom jou tou in natuurlik as jy tou het. En dan hierdie agterkant se sprokkets gaan net so vir hulle deur hardloop. Daar kan julle sien hoe lyk hy. Lyk al die sprokkets, jy kan ook die bearings aan die agterkant sien wat regtig vir my wys dat dit al vervang het of gebreek het of ergens moeilikheid gemaak het nie. Alles is hier nog goed. Ja, so is alles ook nog mooi op hy meganisme. Dan agter die baler gewoonlik kan jy my soms sien as hy baie gewerk het hier agter ook, want hierdie plate hier in die onderkant is gewoonlik heeltemal gebuig. Hy het net so 'n klein drukplekkie. Gewoon amper sê dit is standaard. En dan die rollers wat jy sien aan die onderkant kan sien, kan ek vir julle hier wys. So ek kan nie regtig hierso enige fout sien nie. Anders is hy lyk vir my goed. Bande van die masjien is nog baie mooi. Het nog redelik loop op. Dit lyk of hy nog ons pad langs gehaal het, as jy nou kyk na die slytasie op hierdie op die slytasie wat jy op die band het. Lyk dit amper of hy meer teerpad langs gehardloop het as iets anderster. Hierdie ene is nou effens gladderig
En, maar die tyres is nog mooi jyl, so as is die foute nie. Dan ons hier heel langer plaatje. Ah, kan ons hom sien. Oh, ek dink hy blink nog te veel vir julle. Ons kyk ons hom afsit of ons enig iets daar kan sien. En nou is het weer te donker. Maar ek kom ek vertel vir julle wat hier aangaan. Dit is, die sy datum is die 2011 model. So kyk hier, so 2011 model. Nie, so is hier een nummer en ons gaan om behaler 3177 roep. Sorry, 2015 model. Ek het nou verkeerd gelees. Is die 2015 model behaler hierdie. So, baie nice. Alles dis lyk vir my nog goed. Hier is niks om oor bekommer te wees hier. Dan sê julle, dit is dan die Klaas Roland 340 2015 model. Hy kom op die VS-groepse veiling 20 Augustus, linkie bof hieronder. Kan nie bykie galoer hoor en nog alles is daar, sal lekker knop implemente, netjiese goeders, netjiese trekkers ook. Yes, eers al die van ons kant af, tot ons mekaar weer sien. Lekker dag verder, tot ziens.